Net zo vannacht die afkondigings van die week. Net gauw eerste. Mijn ma was een theatersister alle jaren. Zij was verleden week in die kerk en zij sê ons ook moeilijkheid zonder maskers. Jullie moet mooi dink. En Klute van Vieren was samen met mij op universiteit geweest, samen fietstoeren gedoen. Hoor, hy praat baie oor die COVID-virus en hy sê die ding is baie in die lig. Die ander goeders moet ons nie worry oor nie. Maar hierdie wat hy so in die lig versprei is die groot gevaar. So dink maar mooi oor die maskers asseblief. Net vir hierdie week se afkondigings, die koffiekerk is vanavond 5:00 in die gang. Thema is Netflix en pizza en kleredrag is jou pyjamas. En bring een geldjie saam vir eetgoed, sê Danny. Ons sal nou vir Danny ook kans gee om ietsie te sê oor die Imagine. Ek sal dit vir hom los om dit mooi te verduidelik. Word en brood benodig skenkings van koffiebekers om sop en broodjies te bedien aan die kinders in die winterseisoen. En ek weet, baie van ons het soke ou koffiebekers wat rarig nog bruikbaar is, maar nou nie die gekraaktes lelikes bring nie. Maar as jy koffiebeker so kan skenk, laat so my by die kerk by om Pieter af, asseblief. Ek het ook ergens gesien, ek dink so op die skyfies achter, Woord en Brood het net op staan weer een vergadering, wat hulle ook hulle activiteite vir die jaar bespreek. Kyk maar mooi as hy verby hardloop op die afkondigings. Dan die financiële verslag, soos op die einde van maart, daar's een begrote bedrag geweest, 189.900, ons trek op 312.629, ek dink dit is die maandsin. Die uitgawes was 265.172, die begrote uitgawes was dit. Die werklike uitgawes was 250.747, en waar daar begroot was vir 'n tekort van 75.272, sy was surplus van 61.882. Stijgings as volg, dankoffers het 56.267 meer ingebring, collecte so 18.000, deurrykos vir 17.700 en die rente op belegging 8.300. Ons sê baie dankie vir die gemeente. Ons weet is taai tye, baie dankie dat julle ook getroue rentmeesters is en help dat ons by ons taak kan uitkom. Ons sê dankie vir ons hemelse Vader wat voorsien, maar ook vir ons gemeente vir oop harte, baie dankie daarvoor. Dan verjaarsdag 75 jaar en ouer, kan die Sannie van Rede van Oudtshoorn verjaar die week, 15 april. Dirk Botha en Pieter Jordaan die 17 april, mag julle een wonderlike verjaarsdag hê. Twee laaste dinge, die eerste ene, dinsdagochtend 10:00, is ons gemeente die gas hier van een buitengewone ringsessie, waar daar gepraat gaan word oor die selfde geslagverhoudings. Dis nie die voorlopige gesprekke nie, gaan regtig oor hoe gaan die pad voor en toe lyk. En ons het vir die kerkraad gevra, maar ons het ruimte vir nog so een of twee ouens, onthou dis nou nie die plek om al die ou argumente op die tafel te kom sit nie. Maar om saam te dink oor, hoe lyk die kerk se pad voor en toe? Die synode het 'n fasiliteerder gekry vanuit Winburg gemeente, wat deur die algemene synode goedgekeur is, en ook Dr. James Kirkpatrick van ons synode sal hier wees. Ek het plek van ons twee of drie van ons gemeentelede wat regtig al wil wees en 'n verskil kan maak, kontak my asseblief. Dinsdag 10:00 tot 1:00, ons sal middagete ook vir die ouens gee. En bid asseblief vir die saak, dis 'n baie dringende, ernstige saak in die kerk. Maar kom ons bid dat die Here met sy wysheid die kerk in hierdie dae sal dra en lei. Ons gemeente die gesprek aangevra by die ring, het sal nogal lekker wees as ons meer as drie is van ons gemeente om het by te woon. Dan op die oomblik, julle sal sien, ek is dalk so 'n bietjie back af op die oomblik, my jongste trek op die oomblik 10 km bokant Reykjavik in IJsland, hy is op pad Amerika toe. Hy en die ander tweede jongste het saam aansoek gedoen vir visums, jongste se visum is klaar, die tweede jongste sin sal hierdie week waarskynlik uitgereik word. Hoekom ek het net sê is, ergens hierdie week gaan ek om met liggawe toe vat, en die aandvoertijd gaan ek saam met hom braai. So vergewe asseblief, as ek dalke afspraak met jou het, dat hierdie week skuif, dit is net vir my, aan die een kant nogal bitter hartseer, as al my kinders so ver in die wêreld is, en ek wil graag mooi afskeid neem. En dan een van die dae sal ek om met liggawe toe vat.
So, dit man ons met gesin, dit is bykie of as mens so vir jou kind tot sien sê en al vier sit aan die uithoeke van die wereld. Hopelik is hulle allemaal sendelinge daar so wat die goeie nuus oral bring. Dankie, dis net dat julle weet waar staan, ek ook op die oomblik en as ek so bykie back off lyk, ek sal volgende week weer beter lyk. Dan wil ek graag vir Danny ook geleentheid gee om net iets oor die Imagine Feest te sê. Sê Danny, morgen. Die ronde kop ene. Dis nou nie Danny nie, dis die microfoon. Skies. Goeiemorgen elkeen. Soos julle kan sien, was die grendeltyd maar bietjie moeilik gewees, jong. My geskeerde broek. Ek het net twee vinnige afkondiging kies raak in Koffiekerk en Imagine. Koffiekerk het vanavond soos een keer een kwartaal in Netflix en chill aand. Ons vra dat julle asseblief ons sal join. Ons gaan een baie oulike movie kyk. Ons gaan pizza hê waar die jong mense net lekker kan rustig wees en afsluit vir die kwartaal. Die rede hoekom ons bietjie vroeër afsluit is omdat Imagine wat laas jaar nie kon gebeur nie, hierdie jaar gaan gebeur op die 16de en 17de April. Nou oor die algemeen was Imagine altyd aan die kant Warmbad gewees, daarna by Zwartkloof, maar hierdie jaar het Imagine besluit dat hulle 'n local experience, verskoon my Engels, dis hoe hulle dit pronounce, 'n local experience gaan hou. So ons het besluit om vir die eerste keer in 5 jaar saam met 'n ander gemeente ook by mekaar te smelt met hulle jeug. Nou die is dan Focus Deo, so op die 16de April, wat die vrijdag is, dit is volgende week en vrijdag, kom Focus Deo se jeug hier na ons kerk toe, saam met hulle twee jeugwerkers, en ons gaan hier so een buiten worship aand hou, ons gaan worsbroodjies braai, ons gaan marshmallows braai, en ons gaan een lekker tyd hê. Dan die saterdag, wat die 17de is, gaan ons jeug nou weer Focus Deo toe, en dan gaan ons daar die verdere Imagine Experience beleef. Hierdie Imagine Experience kos R50 vir die 2 dae. Ons waardeer elke persoon wat al 'n bydrae gemaak het na die jeug toe, na Imagine toe. As julle daar van iemand hoor of weet van iemand wat graag wil gaan, nie almal kan dit bekostig nie, maar baie mense wil gaan. Ons het 35 kinderreiskinders wat gaan, ons het klompie dorpskinders wat gaan, en nie almal kan dit altyd doen nie, en ons probeer altyd as gemeente die las vir die mense bietjie ligter maak. As jy 'n finansiële contribution kan maak, sal ek dit baie waardeer. Ons jeug sal dit waardeer. Ek dink oom Pieter is nou al moeg vir my hoor geld vra daar by hom. So ja, die Imagine Experience 16 en 17 April en dan vanaand 5:00 Koffiekerk. Baie dankie oom Ewald. Dankie Danny. Toewydingslied, net om ons aandag so 'n bietjie te fokus op die erediens nou, kom ons sing terwyl jy so rustig sit, lied 451, Hemelse Vader. Hemelse Vader, soos die oë van 'n diensknegt gerig is op die hand van sy meester, en soos wat die oë van 'n slavin gerig is op die hand van haar eienares, soos ons oë gerig op die hand van die Here, ontferm U toch oor ons, Here, ontferm U toch oor ons. Amen. Kan ons van Here genade vir julle elkeen en vrede kom van God ons Vader, het kom deur Jesus Christus die opgestane en lewendige Here, deur die kragtige werk van God die Heilige Gees ook hier en nou. Kom ons staan nou vir een loflied, bring lof aan die Vader, verheerlik die Seun. Lied 205. Ons gaan volgend lees uit Lukas 8. Inspirasie vir dit het gekom uit die blok, ons het Dinsdag gekyk na daardie teksgedeelte en as ek so my geestelike reisjoernaal kyk, dan is die Here besig om vir my dieselfde ding oor en oor te sê op verskillende maniere en daarom deel ek vanoggend dit met die gemeente. En dan kyk regtig, die Here lê dit swaar op my hart. Volgens 'n preek het nou prachtige prentjies, maar dis dalk nou nie een van die wat ons rustig aan die slaap sis nie, ek hoop nie so nie. En ek wil regtig aan die gebed vra, dat die Here ons elkeen sal hoor,
help om te hoor wat hy vir ons sê en dit te gaan uitleef. As ek klaar gebid het, dan vra ons die Here saam ook, Gees van God, vers 1 en 2, om ons te lei, om ons te help, om te hoor wat hy wil hê ons moet weet. Kom ons sluit die oë. Hemelse Vader, baie dankie vir die woord. Dankie vir die boek wat ons voor ons kan vasthou en weet, u praat met die kerk. Dis ons handleiding, hoe om kerk te wees, hoe om kind van God te wees, deur al die eeuwe heen. Nee, die woord is meer relevant as vanoggend se nuuskoerant. Want u Here, kom deur die gees en u praat met die kerk, met die kinders. Dankie ook vir die vleesgeworde woord, vir ons Here Jesus, wat God se liefde met ons kom deel het. Ons kom wys het van 'n nuwe koninkryk en 'n nuwe lewenswyse. Dankie Here Jesus dat U soos 'n koringkorrel in die grond geval en gesterf het om 'n groot oes op te lewer tot eer van die Vader. Help ons dan vanoggend om te hoor wat U vir ons sê. Here, mag U Gees nou in elkeen van ons werk. En hoor as ons dit ook saam vir vra met die lied. Amen. Ons lees saam uit Lukas 8 vers 4 tot 8 en dan vers 11 tot 15. Die gelykenis van die saaier. Uit die verskillende dorpe het aanhoudend mense na Jesus toe gestroom. En toe groot menigte saamgekom het, het hy vir hulle 'n gelykenis vertel. 'N saaier het uitgegaan om saad te saai. Met die saai het 'n deel op die pad geval en dit is vertrap en die voëls het dit opgepik. 'N ander deel het op 'n klipbank geval en nadat dit opgekom het, het dit verdroog omdat dit geen vochtigheid gevind het nie. Nog 'n ander deel het tussen die onkruid beland en die onkruid het daarmee saamgegroei en dit laat verstik. Daar het was ook 'n deel wat in goeie grond geval het en dit het opgekom en 'n 100-voudige oes gelewer. Toe hy dit gesê het, roep hy uit, wie ore het en kan hoor, moet luister. Dan vers 11, die disciples het vir hom gevra, wat is die betekenis van die gelykenis? En vers 11 sê, die betekenis van die gelykenis is dit. Die saad is die woord van God. Die wat op die pad val, dui mense aan wat die woord hoor. Maar dan kom die duivel en neem dit uit hulle harte weg, sodat hulle nie tot geloof kom en gered word nie. Die wat op die klipbank val, dui op hulle wat die woord met blydskap aanneem wanneer hulle dit hoor. Maar dit skiet nie wortel nie. Hulle geloof hou net 'n tydjie. Die oomblik dat dit op die proef gestel word, gee dit hulle moed. Gee hulle moed op. En die saad wat tussen die onkruid val, dui op die wat die woord hoor. Maar deur die sorge en die rykdom en die genietinge van die lewe word het gaandeweg verstik en het skiet nie saad nie. Die deel wat in goeie grond val, dui op die wat die woord met 'n goeie en opregte hart hoor en het bewaar en deur volharding vrug dra. Ons lees volgens tot sover. Wat is die Here se plan met my lewe? En wat is die Here se doel met sy kerk? Hoekom ons deel daarvan moet wees? Ek het 2 weke gelede, of 'n paar weke terug, oor Johannes 15 gepreek, die beeld wat Jesus gee van die wingerdstok en die lote. En ons allemaal weet, die doel hoekom ons bestaan is om God te verheerlik. Jesus sê in Johannes 15 vers 8 oor die wat God van ons verwag. En dit wat hy verwag is dat ons baie vrug sal dra en sy disippels sal wees.
Die vader verwacht baie vrug van sy kinders. 2 weke geleden, net voor die paasfeest, het ek oor Jesus een voorbeeld gepreek. Uit Johannes 12 oor die koringkorrel wat in die grond moet val en sterf, zodat hij een 100-voudige oes kan lever. Als die koringkorrel nie in die grond val en sterf, blijft het 1 korrelkie, wat niemand sy honger kan vul nie. Maar wanneer daar die 1 korrelkie in die grond val, en bereid is om homself op te offer, dan komt daar een prachtige proces van ontkieming aan die orde, waar die saaikie een volwassen plant wordt, wat vrug dra, soveel meer wat bruikbaar is voor mens en dier. Weer een keer komt die boodschap dat God een groot oes verwacht. En dan vanochtend een gedeelte brengt mij bij een groot frustratie wat ik samen met mij draag. Die Heere roep ons om disciples te wees wat baie vrug dra. Stefan Joubert praat echter baie deesdae van een mentaliteit in die kerk van geestelike verbruikers, van geestelike dienste. En dat dit so makkelijk ons kerkbegrip wordt. Van ek wat gedien wil word, maar nie self wil dien nie. En in die gedeelte van die saaier bring mij bij die vraag, wat maak jij met die boodschap van Jezus, die verlosser? Want wanneer ik die gedeelte lees, dan vraag die Heer vir my, waar is mijn vrug? En waar is mijn disciples? Wat maak jij met die boodschap van Jezus, die verlosser? Die gelijkenis van die saaier is een van die belangrijkste stukjes Openbaring van Godse plan met sy wereld. Maar nie alle mense verstaan dit nie. Dis ook Jesus het so dringend uitroep in vers 8. Wie ore het en kan hoor, moet luister. Want hy sê eintlik daarmee, die meeste mense verstaan nie die boodskap nie. En toch is het so dringend vir hom. Dit omvat dit wat hy op aarde kom doen het. En dit wat ons saam nooi om saam met hom te doen. Die saad van die gelijkenis is die woord van God. In die eerste plek kan het die Bijbel beteken, die geskrewe woord van die Here. En die Bijbel het toch 1 doel voor oor. Dis om ons bekend te stel met die levende Here. Ons Here Jesus wordt toch in Johannes 1 aan ons bekend gestel als die levende woord. As Godse grootste boodskap van liefde vir ons elkeen. Dit wat elke mens moet ontvang in die lewe, om deel te kan wees van Godse koninkryk, van Godse droom vir sy wereld, is om een verhouding met Jesus te leef, om een nieuwe mens te word, om een disipel te wees wat baie vrug dra tot eer van die Vader. En dit is die beste nuus wat daar kan wees, dat ons die vermoë het, door die Heilige Geest in ons ontwakker gemaakt, om kind van God te wees, om disipel te wees, om vrug te kan dra. Toch hoor die meerderheid van die wereldse mense hierdie boodskap van Jesus, en het maak geen impak op hulle lewe nie. Hoekom mis mense dit? Jesus het dit met hierdie gelykenis vir ons baie mooi verduidelik. Daar is 4 verskillende terreine waarop die saad op mensense lewens inval. Die eerste een is sommige saad val op die pad. Jesus sê die saaier het gegaan en die saad gaan saai. En een deel van die saad het op die klipharde pad geval en is vertrap en deur die voëls opgepik. En dan in die verklaring daarvan sê Jesus dat het die mense is wat die boodskap hoor. Maar dan kom die duivel en hy neem het uit hulle harte weg, dat hulle nie tot geloof kan kom en gered kan word nie. En dit is een baie groot presentasie van die mensdom wat hier verteenwoordig word. Die duivel probeer op allerhande maniere om die goeie saad in mense se lewens te blokkeer. Het was van die vroegste tye af so, wanneer ons Here Jesus gebore word,
probeer koning Herodes sy beste om die vleesgeworde woord dood te maak. En vind die eerste baba moord plaas in daar die tyd. Dat alle sienkies onder 2 jaar oud doodgemaak word. Deur die eeuwe het baie heersers en magte probeer om Jesus en sy boodskap van die aardbol af weg te hou. In ons leeftijd, ons ouer mense sin, het die communistische Rusland probeer om die evangelie heeltemal te verban, om bybels te verbrand. Maar na die val van die Berlijnmuur in 1989 het die poorte oopgegaan vir die evangelie in die ouwe Rusland. En soveel mense het een honger en een dors gehad na die boodskap wat lewe kan bring vanuit die stelsel van doodsheid wat hulle met communisme beleef het. Sommige mense doen alles in hulle vermoë om die evangelie te blokkeer. Baie mense se hart het so hard soos 'n teerpad geword. Baie mense dink dat hulle die Here glad nie nodig het nie. Of sommige is so tevrede met hulle lewe soos dit nou lyk, dat die saad van God se woord net nie ingang vind nie. Party het dalk so seer gekry langs die lewenspad dat hulle harte kliphard geword het. En dat hulle eenvoudig net nie meer op die oomblik wil hoor nie. Ander is dalk so vasgevang in 'n stuk tradisie of 'n stuk kultuur dat hulle nie oop is dat God vernuwing, verandering in hulle lewe kan bring nie. Ons is so gewoond aan die paaie van ons ouers dat ons nie bereid is om 'n ander pad te stap wat na God toe lei nie. Harde harte en die saad word deur die duiwel vernietig. Die tweede kategorie is die saad wat op 'n klipbank val. Jesus vertel van hierdie saad wat op 'n klipbank in baie vlak grond beland. En het het baie gauw opgekom, maar vinnig verdroog, omdat het geen vochtigheid gevind het nie. En sy verklaring daarvoor is as mense wat die boodskap met blydskap aanneem, maar dit skiet nie wortel nie. Hulle geloof hou 'n rukkie, maar wanneer die eerste teestand kom, dan gee hulle moed op. En ons het al baie keer sien op jeugkampe en op spesiale byeenkomste, op die CSV-kampe en op Mighty Men en oral, dan sal oomblik wat mense hoor dat het baie eenvoudig is om jou hart vir die Here te gee. Eintlik net die 3 stappe van erken dat jy sondaar is, weet dat jy Jesus as verlosser nodig het en neem hom aan as die Here van jou lewe, en dan op daardie geleentheid is het so maklik om dit te doen wanneer baie ander dit saam met jou doen. Dan gebeur het so baie keer dat mense 1 of 2 na die tyd heeltemal vergeet het dat hulle by daai oomblik hulle lewe was wat hulle graag hulle lewe aan Jesus wou toevertrou. Jy sien dit in hierdie gedeelte wat ons in Lukas 8 lees. Hierdie gedeelte begin waar 'n skare mense na Jesus toe stroom. Wanneer daar wonderwerke is, wanneer daar kos uitgedeel word, is daar verskriklik baie toeskouers om te kom kyk wat doen Jesus. En dan wanneer die eise begin kom van, dis nie net om saam te stap en op 'n afstand te kyk nie. Jesus roep, volg my, kom word 'n disipel, neem jou kruis op, kom agter my aan, dit gaan jou lewe kos. Oomblik wat daar die eise na mense kant toe kom, dan begin die skare skielik uitdun. Soveel so dat wanneer Jesus aan die kruis hang, is net 1 van sy disipels langs die kruis en sy familie. Wanneer die opofferings kom, wanneer die lyding kom, die teenstand, dan raak die toeskouers baie min. Dan begin die mense beklei. Jesus sê, kom volg my, dit gaan jou lewe kos. En daarom is baie mense se geloofslewe soos 'n mielieplant wanneer dit 'n droogte jaar in ons omgewing is. Wanneer Februarie se son kom, dan hou hulle nie en geen oes word gelewer nie.
vind geen vochtigheid nie. Laat nie toe dat die Heilige Gees se water in hulle lewe 'n verskil maak elke dag nie. En so 'n geloofsplantjie gaan dood. Dan die derde een is eintlik die gevaarlikste een van hulle almal. Die saad wat tussen die onkruid val. Jesus vertel van 'n derde deel van die saad wat tussen die onkruid beland het. En dit het baie mooi opgekom, maar die onkruid het dit laat verstrik. En dan verklaar Jesus dit soos volg. Hy sê die saad tussen die onkruid is die wat tot geloof gekom het. Maar dan noem hy drie voorbeelde van verskillende onkruide wat hierdie goeie saad verstrengel in mense se lewens. Eerste een is die sorge van die lewe. Tweede een is die eise van rykdom en die derde een is die genietinge van die lewe. Hier lê die grootste probleem van die kerk in die westerse wêreld. Mense kom tot geloof, maar hulle motivering hoekom hulle Jesus wil hê is gerig op dit wat Jesus vir hulle kan gee. Dit is baie keer wat die voorspoedsteoloog ook hier so groot skade maak, wanneer hulle beloof dat het altyd met jou goed sal gaan, dat jy altyd gezond en ryk sal wees. En wanneer daar teenstand kom, dan verstrengel hy die onkruid, daar die geloofsplantjie in jou leven. Want is so lekker om te hoor van een God wat alles gee wat jy nodig het. Maar die blydskap van die Here verdwyn baie vinnig as die versoeking kom om die gawes baie liewer te hê as die gewer van die goeie gawes. Mense kies graag vir Jesus, vir dit wat hy vir hulle kan gee. Maar die onkruid moet ons vanoggend net so oomblik by stil staan. Die eerste een is rykdom. En nou praat die Here nie net met ouens wat te veel geld het nie, maar ook ouens wat sukkel om hulle rekeninge te betaal. Die soeke na rykdom is baie keer net daai begeerte om kop bo water te hou. En om so besig te wees om finansieel te probeer oorleef, dat hy nooit uitkom by die belangrikste doel van jou hele lewe en dis om 'n pad saam met Jesus te stap nie. Jy werk so hard, jy sit so alles in om kop bo water te hou. Maar jy vergeet wie sorg eintlik vir jou. Ons werk neem al ons tyd in beslag. Daar is nie nog tyd oor om Jesus te dien as 'n disipel nie. So soek na rykdom, nie net te veel nie, ook te min, wat 'n groot probleem kan wees. Dan die sorge van die lewe, en in die tye wat ons leef is dit 'n baie groot faktor. Misdaad bedreig ons, hierdie virus bedreig ons, daar is so baie dinge wat 'n aanslag op ons lewe maak, wat ons bekommerd het. Ons petrolprys het die hoogste ooit geword in hierdie week. Ons misdaadsyfer is regtig uit buite beheer. En ons bekommer ons dood oor hoe om 'n sinvolle lewe te leef op die oomblik. En ons kan so besig wees om al hierdie sorge aandag te gee, voorsorg te tref, dat ons die fondament waarop ons ons lewe bou, heeltemal vergeet. Dan die derde een is een wat so lekker klink, die genietinge van die lewe. Ons is besig om so lekker te lewe, dat ons eintlik nie tyd het vir die Here nie. Ons is so besig met die dinge wat die lewe lekker maak. Ek kan baie keer in die aande daarmee 'n sewende land kyk, dan binnelanders, dan die nuus en dan die hoogtepunte van die sport. En as ons weer sien, dan gaan lê ons doodmoeg in slaap, nog 'n aand is verby. Maar het ons die Here gedien? Het ons tyd saam met hom spandeer? Het ons tyd saam met ons gesin spandeer? Het ons enige opbouende aktiwiteite wat ewigheidswaarde het vandag gedoen? Oor naweke ook. Nou is inperking was 'n groot faktor gewees. Maar baie van my vriende ry eerder op 'n Sondag motorfiets of 4x4 as dat hulle tyd saam met medegelowiges spandeer. En hierdie drie, die rykdom, die sorge, die genietinge van die lewe, lei jou aandag so weg dat jy nie uitkom by die belangrikste punt van jou hele lewe nie.
Ons kan so bang wees, dat ons dood sal gaan van die honger, dat ons te bang is om te saai, om die saad uit ons handen te laat gaan, die sorge van die lewe. Onkruid maak ons geestelik dood. En ons moet mooi kyk, want hierdie onkruid groei in elke van ons lewens. Hierdie onkruid moet ons beheer van baie kleins af. Anders te groei dit en verstrengel die goeie saad in ons lewe. Dis ook om Jesus sê, wie ore het moet luister. Want God het 'n beter plan as dit vir ons lewe. Die goeie grond bring groei en nuwe lewe vir ons. Jesus het nooit gewaarsku teen die verkeerde dinge sonder om die regte pad ook saam aan te dui nie. En hy sê daar's 'n deel van die saad wat in goeie grond val. Dit het opgekom, dit het 'n 100-voudige oes gebring. En dan sê Jesus, maar wie ore het moet luister, hierdie is dringend. Dis hoekom ons kerk is, dis hoekom ons lewe. Dis die geheim van ons lewe, hierdie ene. En dis die wese van God se koninkryk waarvan ons burgers is. Die saadbeginsel is ongelooflik belangrik in die Nuwe Testament. Daar word so baie keer na dit verwys, dat ons moet weet, Jesus is regtig ernstig daaroor. Hy sê die saad wat in die goeie grond val, is die wat die woord met 'n opregte hart hoor en het bewaar, en dan deur volharding vrug dra. Hoekom is dit belangrik? Kom ons begin by die begin. Waarom saai die saaier? Wat verwag hy moet gebeur? Dit kan toch nie net wees om 'n dag in die veld te spandeer en bietjie saaitjies te strooi, om bietjie oefening te kry net onder jou vrou se voete uit te kom nie. Want dan sou eerder die stapper kon gewees het. En dit gaan ook nie net om 'n klomp grond te bedek met plante so die son nou nie so warm daarop skyn nie, want dan sou hy die tuinier gewees het. Maar die saaier saai met een gedagte, en dis om 'n groot oes in te win. Hy verwag dat daar 'n gesonde plant uit elke saaitjie sal opkom. En dat elke saaitjie sal groei tot volwassenheid. En wanneer die saaitjie volwassenheid bereik, is hy in staat om voort te plant en om 100-voudige oes te gee. God saai sy saad, hy het sy beste gegee. Toe Jesus na die wêreld toe gekom het, soos ons 2 weke terug gesê het, om soos 'n koringkorrel in die grond te val en te sterf, om 'n groot oes op te lewer. God het sy een seun uit die wêreld toe gestuur om te sterf vir ons. God verwag 'n oes van biljoene seuns en dogters wat opkom, wat deur geloof gered word, kinders van God word, wat op hulle beurt weer die saad voortplant en nog mense bereik vir die Here. Wanneer God aan ons die goeie nuus van Jesus gee, dan verwag hy dat op vrugbare grond in ons lewens sal beland, dat ons met blydskap die boodskap van Jesus sal hoor, dat in ons harte sal plek vat, dat die Gees dit kan benat met sy hemelse water, en dat daar 'n oes sal wees in ons lewe. In Johannes 15 staan daar dat die oes wat die Here verwag liefde is. Liefde vir hom, liefde vir mekaar, liefde vir sy wêreld, sy mense wat hom nog nie ken nie. So verwag die Here dit van ons, dat ons sal vrug dra en disipels sal wees. En as dit gebeur in ons lewens, dan is God se boerdery suksesvol. Dan bereik hy dit wat hy alles in sy vermoë gedoen het om dit vir ons moontlik te maak. En daarom het ek jou vra vanoggend, liewe kind van die Here, is jy vanoggend hier met 'n hart so hard soos 'n teerpad? Maak God se liefde enigsins 'n verskil in jou lewe. As jy bekommerd is daaroor, dan is dit 'n goeie teken, want dit beteken God is besig om die kliphart op te kap. In Jesegiel staan daar, hy haal graag die hart van klip uit ons binneste en gee ons 'n hart van vlees.
die Here kan teerpaaie ploeg en vrugbare landerye daarvan maak deur sy gees. Maak weer tyd om by hom uit te kom, bely dat jy hom nodig het. Bring daar die hardheid van jou hart vir die Here. Is daar 'n klipbank onder die oppervlak, sukkel jy om wortel te skiet in Godse genade. Maak meer tyd om in jou binnenkamer saam met die Here tyd te spandeer. Laat die Heilige Gees meer toe om in jou lewe daar die plantjie van geloof te help groei. 'N saaitjie wat water kry, het die vermoë om partykeer rotsbanke oop te breek. Daar's pragtige voorbeelde daarvan in ons eie omgewing met willevye bome en sulke bome wat rotse uitmekaar uitstoot wanneer hulle wortels genoeg vog kry. Kom by die Heilige Gees uit, maak ruimte dat hy jou klipbank vir jou oopbreek sodat jou wortels diep kan groei in sy genade. Sien jy die onkruid raak in jou lewe, want die saad van daai onkruid is in elkeen van ons lewe. Is dit vir jou stryd om te oorleef op die oomblik? Is jy altyd bekommerd oor jou lewe? Wil jy altyd so lekker as moontlik lewe? Kyk na die motiverings agter dit. Sê nie die lewe mag nie lekker wees nie. Onthou wanneer jy ons Jesus in plek het, dan gee hy sy blydskap vir ons. Blydskap wat volkome is. Johannes 15 vers 11. Gee sy vrede wat alle verstand te bowe gaan. Soveel verskillende plekke waar dit staan. Onder andere Filippense 4 vers 6. My grootste gebed vanoggend vir ons is dat ons die onkruid in ons lewe sal identifiseer en het sal uittrek voordat dit die goeie saad in ons lewe doodwerg. My gebed is dat die saad van Godse woord in vrugbare grond sal val. Dat sal groei, dat ons lewens 'n oes sal oplewer tot eer van die Here. En daarom wil ek saam met Jesus sê, mag elkeen wat oor het om te hoor luister, wanneer ek vra, wat maak jy met jou saaitjie? Ek het gister 'n spotprentjie raak gesien wat ek op die Facebook groep gedeel het, vir jou wil wys vanoggend. Hier is my grootste bekommernis van die kerk van die Here Jesus in die tyd wat ons nou leef. Gooi maar die volgende en dankie Christus. Mag dit nooit die kerk van Jesus wees nie. Waar ons met al die saad in ons hande sit en het self opeet, sonder dat ons ooit dit waag om het te plant. Wanneer ons self die saad opeet, waar het net gaan om ons self, is ons 'n stervende kerk. Dan is ons nie disciples nie, dan is ons nie besig om vrug te dra wat hom verheerlik nie. Mag die kerk van Jesus nooit oorgewig wees en al die saad self eet nie. Mag ons getroue saaiers wees wat daardie boodskap van Jesus uitleef, dat God die vrug sal kry daarvan. Amen. Hemelse Vader, baie dankie dat ons aan U behoort. Dankie vir goeie saad wat ons lewe gesaai is. Dankie vir ouers wat dit vir ons geleer het. Geleenthede wat ons gehad het om by kampe dalk by U uit te kom. Tye wat U in ons eie binnekamer die saad van die woord geplant het deur iets wat ons self gelees het en deur die krag van die Gees laat opkom het. Dankie Here dat U aanhou om te saai. Wil asseblief ons as kerk help om getroue medesaaiers te wees. Om voort te gaan om die goeie boodskap oral te bring waar ons kan. Om die vrug van liefde wat hierdie wêreld so nodig het uit te dra. Om vanuit U liefde te gaan dien. Nie net onsself nie. Maar elkeen vir wie U aard het. Daarom bid ek Here dat ons sal hoor wat U sê vanoggend vir ons. Dat ons onsself sal ondersoek. Dat ons die onkruid in ons harte sal verwyder. Wil U asseblief aanhou om die sagte reën van die Heilige Gees te stuur in elkeen van ons lewens.
zodat ons zal vrucht dragen wat u zal verheerlik. Er is partij van ons mensen het regtig zwaar en seer op uw oomblik. Als van ons mensen wat onlangs geliefd is aan die dood afgestaan het, wat worstel daarmee. Kom alsjeblieft, Heer, die geest, kom bring die troos, die kalmte, dit wat nodig is, om daar die seer te oorwin en u raak te sien wat lief het. Vir hulle wat siekte het, wat deur operaties gegaan het, wat bezig is om te herstel, bid ons u genesing. Vir elkeen wat oorval is deur die bekommernis van die lewe, om net kop bo water te hou. Mense wat bekommerd is oor alles wat gebeur in ons land. Of daar die versoeking wat ons altyd het, van om net dit te doen wat lekker is. Kom asseblief, Here, help ons om dit te identificeer wat nie tot eer van U is in ons lewe nie. Help ons om U te vertrou as die gewer van alle goeie gawes. As ons geneeser, as ons beskermer, as die God wat altyd by ons is. Help ons om tot U eer te lewe elke dag. Amen. Dat is die muziekspan kan naar voren komen. Ons slotsang gaan vanochtend. Wees om God te erken vir wie hy is. Die kerk behoort aan hom. Ons behoort aan hom. Hy is heilig, hy roep ons om heilig te wees. Heiligheid is nie skynheiligheid nie. Heiligheid beteken om toegewyd aan die Here te leef. En mag ons sy heiligheid in ons lewens reflekteer. Deur op hom te vertrou, deur vir hom te leef as disippels. Wat vrug dra. Kom ons sing slotsang die 231. Kollekte is by die deure vanoggend. Baie dankie vir elkeen wat help dat die saad ook verder kan gaan. Ook met jou bydraes. Dankie daarvoor. Vang die seën van die Here, weet dat hy gesê het, hy wil jou help. As jy sy koninkryk eerste stel, sal hy sorg.
Mag sy goedheid en sy genade jou lei om baie vrug te dra, om sy disipel te wees. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die gemeenskap van die Heilige Gees is by jou, nou en vir altyd. Amen.